Goeiemorgen. Baie welkom vanoggend in ons eredienst. Speciale welkom aan die oupas en oumas en familie en vrienden van die vier kleinkies wat ons doop vanoggend. Al afkondiging naast wat julle by die deure gekry het, is dat ons speciale overgave by die deure gaan in huis Aristea. Jy kan dit maar net ook onthou. Ja, vanoggend is ons bevoorreg om vier kleinkies te doop, so my gebed is ook daarom dat vir elkeen van u hierdie eredienst in geheel met die sakrament van die doop met ons saam wees, dat dit regtig vir u nader aan die Here sal bring, dat u sal hoor wat hy vandag vir u spesifiek dalk wil sê in u lewe, maar dat u ook iets sal ervaar van die gemeenskap van gelowiges saam. Ek wil graag as fotum vir julle lees uit Psalms uit. Kom gaan kry natuurlijk. Psalm 111 sê die volgende: met my hele hart wil ek die Here loof in die samenkoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister, sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Sy naam is heilig, dit wek ontzag. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen, het ware insig. Die roem van die Here hou altyd stand. Vriende, genade en vrede vir julle, van God die Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Vriende, jy kan die liedboek neem, as daar van u is wat dalk nou nie een geneem het, u is besoekers, ons het 'n paar ekstra, hulle het 'n paar dae, julle kan net so wys daar vir hulle, dat julle bietjie soek, dan kan hulle vir julle bring. Ons gaan lied 200 sing, lied 200, baie bekende lied, u goedheid Heer, kan ons nie peil nie. Wie word daardeur nie diep getref? Wie word nie deur Here se goedheid diep getref nie? Maar ek dink ook ons teks later vandag, en dit waar ons gaan praat, die einde van vers 3, dan wat sê, vul met u liefde ook my lewe, om my in alles u te wy. Iets daarvan dat God se goedheid vir ons juist daarvoor is, dat ons dit kan inneem en sy goedheid kan uitleef na die wêreld daar buite. Ons gaan al drie die verse sing van die 200 staande. Thank you.
Welkom die bezoekers. Ons het 'n geleentheid tydens ons eredienst waar ons 'n kers opsteek. Ons noem dit maar ons kersritueel, waar ons vir iets bid of vir iemand of vir 'n groepering mense bid. Ek het dit goed gedink, juist dan nou hierdie naweek wat nou koud en nat is in die Kaap, dat ons sal bid. Ons wat dalk juist vanoggend hier sit waar uit 'n warm bed geklim het en 'n warm stort geneem het dalk, dat ons sal bid vir hulle wat nie so bevoorreg is nie, vir hulle wat dalk spesifiek deur die weer ontkant gevang is, vir hulle wat dalk hulle wat nat is alles in hulle huise, wat niks droog het nie en ook nie 'n uitkoms het en 'n heenkome noodwendig het en weet wat vanaand en môre en oormôre inhou nie. Dat ons as gemeente juist vir hulle sal bid volgende. En daarom gaan ek vir u vra, u is welkom om hardop te bid, u kan saggies bid, u kan by jouself bid, u kan saam met iemand langs aan u bid, net soos wat u wil, maar ons gee nou geleentheid vir 'n wyle dat u spesifiek daarvoor sal bid. Here, vanoggend bid ons as gemeente saam, as geloofsgemeenskap. Here, vir hulle wat hierdie naweek van reën en koue hard geslaan is dalk, Here. Vir ouers met klein kindertjies, vir enkelmaas, vir ou mense wat nie weet waarheen nou vorentoe nie. Hulle huise is nat of verspoel. Ook kinders van U, Here. Ons vra sal die hulle vanoggend genadig wees. Mag die kerk die kinders op met liefde uitreik. Na elkeen in nood vandag. Amen. Vriende, ons is, soos ek gesê het, bevoorreg om vanoggend die doop te kan bedien aan vier kleintjies. Die doopformulier sê vir ons, by die doop gaan het nie in die eerste plek oor die beloftes wat ons aan die Here kom maak. Die beloftes wat hierdie ouers vanoggend aan die Here kom maak. Belangrik, maar het gaan nie in die eerste plek daaroor nie. Die doop is vir ons 'n plek waar God ons tegemoet kom. Waar die Here na ons uitreik en vir ons sekere beloftes maak en sekere beloftes weer herbevestig wat reeds in sy woord is. Dis God se verlange om in liefde om aan ons vast te bind, ook aan ons kinders vast te bind, en ons elkeen so deel te maak van sy groot huisgesin wat die kerk is. In die Ou Testament het hy hom reeds aan Abraham beloof, en hy het hom verbind aan Abraham, en hy het ook beloof om vir Abraham 'n God te wees, en dis die verhaal van die Ou Testament, soos ons het kry, toe God vir Abraham en sy mense uitgenooi het om sy volk te wees, om sy kinders te wees, om sy naam te dra. Nou in die Nuwe Testament sê Jesus hierdie verbintenis voort, en voor sy hemelvaart gee dan ook opdrag aan sy disippels om almal te doop wat hom wil volg en wat deel wil wees van sy gemeente. Gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Wat beteken die doop? God wil sigbaar bevestig dat ons kinders sy eiendom is. Dat hy reeds van voor hulle geboorte by hulle betrokke is. Die water van die doop simboliseer die afwas van ons sondes, omdat Jesus reeds vir almal gesterf het. En die doop is ook die uiterlike bevestiging dat ons kinders deel uitmaak van God se kerk, die kerk van Jesus Christus op aarde. Dis ook ons as ouers en geloofsgemeenskap se geleentheid om ons en ons kinders opnuut weer aan die Here toe te wy. En met die doop beloof God dat hy
in ons en in ons kinders verwoon deur sy gees en ons wil help om van hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Ek gaan nou die ouers eers vra om na vore te kom, Peer en Anneke Veldman wat vir Eben Johannes doop vanoggend, Colin en Nadia Haman wat vir Minke doop, Fransjo en Tanya de Tooi wat vir Kara doop, julle kan maar kom. En Johan en Anneke Swanepoel wat vir Andrieg doop ook met toestemming van Kelsevier de Eike gemeente. Julle kan maar daar staan vir my kyk, anders is dit baie oorweldigend om vir die klomp mense te kyk. Ek gaan 'n paar vrae vra wat ek graag aan julle wil voorhou en dan sal ek julle so as families en ek elkeen vra om daarop te antwoord. Aanvaar en ontvang julle die belofte van God dat hy julle kind op die naam geroep het, dat hy julle kind sy eiendom gemaak het en dat hy lewenslank 'n God vir julle kind wil wees. Beloof julle dan om hierdie kind groot te maak in die wete dat Jesus Christus uit liefde vir ons aan die kruis gesterf het en sodoende ons verlossing en genade bewerk het. Derdens aanvaar julle dan die Bybel as God se woord en daarom ook die riglyn vir julle lewens, en verbind julle daaraan, om hierdie woord, hierdie Bybel, aan julle kinders op te dra, oor te dra, en ook uit te lewe. En aanvaar julle dan die belofte van ons as kerk, dat ons graag vir julle wil ondersteun, wil bemoedig en wil help, die groot maak van julle kinders. En dat ons vir julle kinders een geloofsgemeenskap wil wees, waarbinne die liefde en die genade van God duidelik sigbaar sal word. Kan soos vir julle so van die kant af vra om daarop te antwoord, Johan en Anneke, Fransjo en Tanya, Anneke en Peer, en Colin en Nadia. Ek wil vra vir u as gemeente, dat u as gemeente vir my sal opstaan asseblief. Ek gaan vir u vra om hardop te antwoord op die volgende vraag, u is dalk familie en vriende, maar ons is as 'n geloofsgemeenskap saam. Liewe gemeente van Jesus Christus, beloof julle om hierdie kinders te ontvang as lede van die liggaam van Christus, om vir hierdie kinders 'n voorbeeld te wees van God se liefde en om hierdie ouers wat hier voor staan te ondersteun en te dra aan hulle taak as ouers. Wat is hardop julle as gemeente se antwoord? Baie dankie. U kan sit. Ek gaan dan nou geleentheid gee dat die kleintjies eers ingebring word hier na die ouers toe. Minke Haman, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Eben Johannes Veldman, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kara de Tooi,
Ik doop jou in de naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Geest. Amen. Andrich Bot, ik doop jou in de naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Geest. Amen. Heere God, als ons hierdie klein kinderkies doop met het teken van gewone water, Heere, op hulle voorhoofde, dan weet ons, dit is maar net het teken van die liefde. U herinner elkeen van ons vandaag van die liefde en die genade en die beloftes wat vir elkeen van ons waar is. Dat u bij ons doop, Heere, ook na elkeen van ons genader het en gesê, ek wil vir jou God wees. Ek wil al my beloftes vir jou waar maak. En dat u genadig is om ons een kans te gee in die lewe, Heere, om ook vir u te kies en ons levens u te wy. Ons bid vir hierdie ouers, ons bid vir hulle familie en vriende, Heere, wat ook een belofte vandag kom maak het om hierdie kinders groot te maak tot die eer, om hierdie kinders groot te maak om u te leer ken, dat hulle ook ergens een keuse vir u kan maak. Seën hulle, Heere, wees met hulle. Ons dankie vandag vir u genade, die vrede en u liefde. In die naam van Jesus Christus ons Heere. Amen. Julle kan so voorstaan en namelijk kyk na hulle vriende en gemeente, ons gaan een lied sing, u kan die liedboeken neem. U sal sien lied 292, my enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Dan ook spesifiek, die doop is die seël dat die Heilige Gees my, 'n kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei. Deur sy liefde bewaar hy my. Jy kan opstaan en ons gaan albei die verse van die 292 as gemeente saam sing. In ons tekst van ochend wil ek graag vir u neem na 1 Korintiërs 1 toe. Wil ek graag lees daar vanaf vers 18 af.
ons raak net stil voor ons lees. Here, as ons uit die woord lees, dan kan dit so makkelijk net een klomp woorde wees en iets wat ons probeer verstaan met ons verstand, Here. Maar ons bid regtig dat U die Heilige Gees wat U teenwoordig is, hierdie woorde sal neem en sal spreek tot elkeen van ons in ons eie unieke lewenssituasies in die plek waar ons ook in ons geloofspad staan op die oog. En dat U het sal gebruik om ons te vernieuwe en ons te verander al meer en meer na U beeld, Jesus. Amen. Vind ons lees daar van 1 Korintiërs 1 van vers 18. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word is dit die krag van God. Daar staan toch geskrywe, die wysheid van die wyses het ek vernietig en die geleerdheid van die geleerde sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar is die skrifgeleerde? Waar is die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin, maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense, en wat vir die wêreld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes, baie invloedrykers, of baie mense van aansien onder julle nie. En toch, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. En wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. Wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. Voor God het geen mens dis iets om op te roem nie. Aan God is dit te danke dat julle met Jesus Christus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimnisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of met groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus Christus nie, en wel oor hom as die gekruisigde. Bewus van my swakheid en met groot angst en huiwering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig, nie deur geleerdheid of welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle die geloof nie op wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. Ons gaan net tot daar se lees. Daar word vertel dat die Russiese ruimtevader Yuri Gagarin na sy reise in die buitenste ruimte op een stadium in een gesprek met baie groot selfvertroue gesê, ek is nou baie seker dat God nie bestaan nie. Want ek het ooral na hom gesoek, ook in die buitenste ruimtes wat niemand anders omtrent nog was nie. En ek het hom die daag gekry. Ek dink deur die eeuwe heen soek mense na God. Soek ons om een houvas op God te kry, om God op een manier so nabij te kry dat ons iets verstaan. Talle slim mense probeer deur verskeie maniere vir God te bewys, en 'n klomp ander slim mense probeer juist bewys dat daar nie 'n God is. Daagliks lees ons daarvan in die media. Nou Paulus stel in hierdie argument van hom sommer hier by vers 20 ons aan die top professore van sy tyd bekend. Hulle het allemaal op hulle manier na God gesoek, as ons so kan sê. Die Griekse wysgeere was slim mense en hulle kon jou precies vertel hoe die gode werk, wat hulle gedoen het, en hoe hulle in die wêreld ingepas het, en wat hulle rol was, en hoe jy hulle gelukkig kan hou. Die Joodse skrifgeleerdes het pakke boekrolle gehad, wat hulle uit hulle kop uit geken het, met die duisternis wette, wat jou moes help om nader aan God te kan leef, wat jou moes help om iets van God te probeer verstaan, of dan ten minste as jy dit nie reg kry nie, wat jou moes help om God te probeer tevrede stel, so dat dinge dan net daar uitwerk.
Dan was daar nog slim woordvoerders en mensen wat speciaal opgeleid is om eindeloos te kon redeneer oor enige iets, ook oor godsdienst. En om altijd daarover te kon filosoferen, en gesels en al die dingen. Nou, elkeen van hierdie mense was baie seker dat sy manier, sy wijze, slim benadering die mense sou kon lei tot kennis van God. En dat het jou ook sou kon bring en jou kon help om op een manier nader aan God te kom. Die Joodse skrifgeleerders het al die beloftes oor die Messias in die Oud Testament geken. Maar wat hulle verwag het, en ons het reeds nou gesien met Jesus' komst, wat hulle verwag het is dat hierdie Messias een aardse verlosser sou wees. Een nieuwe koning wat die volk Israel tot die machtigste volk weer sou lei. Dat hy vir hulle die beste dinge sou kom doen hier op aarde. En daarin, hy sal hulle ook gered het van die Romeinse oorheersing, maar hy sal ook een klomp wonders en tekens kon doen om dit recht te kry wat hulle wou doen. Daarom die belangstelling in die begin, Jesus, maar toe Jesus nou by die kruis uitkom, toe sit ons in. Toe maak het glad nie wat hulle verwagting is nie, en daarom kan Jesus dan nie mos nie die voldoen aan die verwagtinge dat hy die Messias kan wees nie. Een koning van een volk wat aan een houtkruis hang, dit werk. Die Grieke het nie eers daarover probeer redeneer. Vir hulle was hier die hele concept van een kruis en van een koning wat lei en van machtigheid, dat het nie gepas in hulle beeld van hulle konings, van hulle gode nie. Die wat iets van die Griekse mythologie ken nie, en al die verskillende gode, ek meen die sterk, wijze, prachtige, mooie mense, die gode. Dis soos het werk vir hulle. En daarom was hierdie concept van die kruis sommer onsin van die begin af. Hulle filosofie was haarfijn uitgewerk, hulle gode was slim en krachtig en het sommer een klomp praktiese mag gehad, elkeen het sy eie doel gehad en hy het gestorf vir iets en dis is het gewerk. Van die wijsgeere praat ons die eerste. Maar elkeen van hierdie slim mense het sy beeld gehad oor God en het God verstaan op een specifieke manier en het daar volgens dan geleef voor en toe. Die vraag vir oggend vir ons, denk ek, en dis waar het nou persoonlik raak is, hoe lyk jou God? Hoe lyk die Here wat jy dien? Wat is jou vooropgestelde idees van wie God is? En aan die ander kant, wat is jou verwagtinge van jou God? Amerikaanse prediker het een keer voor een baie groot gemeente en op een evangelisatie kursus die volgende gesê, don't tell people about the cross. It doesn't work. Rather tell them that God loves them, and that he has a wonderful plan for their lives. Dink te verkeer die tweede deel nie, as jy so dan het. Want hy was slim. Niemand sal na hom luister as hy die kruis wil verkondig nie, want wie wil oor die kruis hoor, vandag nog steeds? Soveel eeuwe later na Paulus die geskryf het, wil niemand nog steeds van die kruis iets regtig weet nie. Al wat ons van die kruis wil weet, is hang om aan een hangerkie, en dan, of ergens in die muur, dan sit mooi, en dan sê dit iets van ons geloof in die huis. Vandag nog, en miskien vandag te meer, met al die wetenskap en slimmer filosofie en technologie en die goed wat ons kan aanvang, juist vandag nog maak die kruis en die feit dat jou God aan die kruis gehang het, maak die sin nie, dis net soveel onsin soos 2000 jaar terug. Vertel eerder vir mense van die goeie, sterk God wat jy dien, die Here wat alles verander, die een wat vir alles sorg, wat jou veilig hou en jou gezond hou aan die een kant, wat jou help met die eksamen aan die ander kant. Ek meen, ek was nou mos nou 'n teologie student, maar ek het so groot plakkaat daar teen my muur gehad. I really believe in the power of prayer, especially just before a test. Was my soort van 'n bietjie van 'n lese, ja, maar toe maar. Mens is maar stupid as jy student is, dis moet dit werk. Maar vriende, dis wat ons graag wil hoor by God, dis wat ons van God verwag. God moet van sekere plekke, moet hy die gaps vol vir ons, moet hy die plekke maak, daar waar dinge nou nie, waar ek nou nie heel in beheer is nie. Want dit is wat hy doen, hy vergewe my sondes maar weer en weer. Hy sorg dat ek my werk behou, en as ek dit nie kan behou nie, dan geef my nog beter werk, dis wat die Here doen. En aan die ander kant, is hy ook een God wat nie veel van my verwag nie. Ja, ek het 'n paar beloftes gemaakt toe ek getrou het, dit het nie uitgewerk nie,
En ja, ek het my kinders gedoop 'n klomp jare terug en ag, hulle het nou 'n ander paai gekies. Dis seker right, maak nie saak die beloftes wat ek gemaak het as ouer nie. Ja, die Here ken my ou sonnetjies, daai sal hy maar weer vergewe. Dis okay. Die God wat ons baie keer kies, is 'n God wat my besluite en my wense en my manier van lewe goedkeur sonder my oog te kyk. Vra weer, hoe lyk jou God vanoggend? Want elkeen van ons vriende wil God graag maar op 'n bepaalde manier in 'n boksie plaas. Aan die een kant sodat godsdienst en my diens aan hierdie God dan van my bietjie sin maak, maar aan die ander kant dat ek dan rede het om hom te dien, want hy sorg vir my en hy sorg vir my kinders en hy help my en al die goeie goed. Maar dan maak ons nes hierdie wysgeere en hierdie skrifgeleerdes en die ouens waarvan Paulus soveel eeue terug al klaar vir hulle verduidelik. Ons verkies om ons eie God te hê wat maak en optree soos wat ons verwag en soos wat ons dink wie hy is, en daarom as dinge skeefloop, anders is waarvoor ons bid of anders is waarvoor ons hoop, dan kan ons vra, nou waar is die Here dan, iets het verkeerd te gaan, of ons kan begin twyfel oor God en ons begin twyfel oor ons geloof. Vind die tekst vanoggend sê vir ons, God is heeltemal anders. God kies 'n gekruisigde Jesus, nie iemand wat jou net kom vertel van God se liefde nie. Nie iemand wat jou net kom vertel van hoe goed God is en wat hy als vir jou kan kom doen nie. God kies een wat sy alles kom gee, ook sy lewe, en so sy liefde vir jou kom wys. Vriende, daarom glo ek is tyd dat ons as kerk dieselfde as Paulus maak as ons sê, ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus die Christus en wel oor hom as die gekruisigde. Vriende, ons moet terugkeer na, ons sê, back to the basics. In geloof en in Christenskap in die wêreld waar ons vandag lewe, wat ons in die media lees en al die aanvalle op keuses en op Christenskap en oor die manier hoe ons glo ons moet lewe, moet ons terugkeer na die basisse, dat Jesus die gekruisigde Here is wat sy lewe kom gee sodat ons kan lewe. Dis die ware en suiwer evangelie. Meer is dit, laat die kruis sy krag verloor. Vriende, ons leef in 'n ongelooflike popularistiese wêreld waar godsdienst vir baie mense baie populêr geraak het. Boeke, topverkoperboeke, TV-kanale oor God en oor sy mag en oor die wonders wat hy kan doen, genesings. Daar is so baie goed in die hele wye wêreld wat jy kan gaan lees en hoor oor God. Dis 'n hele industrie godsdienst. My vraag is, word God as die gekruisigde verkondig? Of is dit dieselfde boodskap wat net sê, God is goed, God sal jou seën, God gaan vir jou sorg, God is lief vir jou, hy sal sorg dat alles mooi loop, al die goed wat ons graag wil hoor van godsdienst. Jesus het nie aarde toe gekom om 'n klomp wyshede en rasionele bewyse van wie God is en hoe nie. Hy hoef hom nie self te kan bewys nie. Selfs toe Job hom vra, Here, u moet nou vir my verduidelik hoe dinge hier werk, want hierdie goed maak nie sin nie en ek staan by waarvoor ek staan, het God hom nie geantwoord nie. God het vir hom net na die wêreld gewys en gesê, kan jy hierdie goeders doen wat ek gedoen het? Dan hoef jy my nie te verstaan nie. Dan hoef jy nie die wêreld en die lewe wat met jou gebeur te verstaan nie. Glo net dat ek God is. En ek sorg vir jou nog steeds en ek is nog steeds lief vir jou. In plaas van 'n klomp onpersoonlike kennis van 'n God wat ergens sit en magtig is en 'n septertjie swaai, het Jesus mens geword. Het hy vir ons kom wys hoe om te lewe. En het hy toe vir ons gewys wat hy van ons verwag. Hy het sy lewe kom gee. Sodat ons hom kan ken en sodat ons in 'n persoonlike verhouding met hom kan leef. En die verhouding begin by die kruis. Omdat Jesus sy lewe gegee het aan die kruis gesterf het, kan hy ook nou van ons vra om dit te doen. Die goeie dinge wat die Here genoem, is steeds gawes uit die Here se hand uit, vriende. Ja, God gee gesondheid, God gee sekuriteit.
Hij geeft mij vrede en liefde en goede dingen in mijn leven. Dit geloof ik, dit komt van God af. Maar ons kan niet ons geloof op daardie dingen bouwen. Als je je geloof op die wondertekens wil bouwen, als je je geloof wil bouwen op een klomp kennis en wijsheid van een klomp dingen, dan gaan dit ergens geknakt worden. Als daar goed weggeneem word. Als daar goed niet meer werkt. Nie. Dan gaan je geloof wankel en je gaan twijfelen. Wat die Heere van ons vrouw, wat hy vir ons kom gee, is die kruis. Waar hy sy lewe gee, en daarmee saam sy liefde gee. Op een manier wat die wereld nie gewoond is aan nie. En dan sê hy die volgende, as iemand achter my aan wil kom, moet hy ook homself verloon. Elke dag sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil behou, sal het verloor, maar elkeen wat sy lewe om my wil verloor, sal dit behou. Ons moet elke dag ons kruis opneem en onszelf verloon. Want vrienden, christenskap gaan in die eerste plek nie oor myself. Ek denk, dis waar ons dalk die grootste fout maak. Ons denk geloof en christenskap gaan soos alles in hierdie wereld oor my. Dit gaan nie oor myself nie. Solank as het christenskap oor jouself gaan, gaan die kruis nie vir jou sin maak nie. Want as koningskap vir Jesus net oor homself gegaan het, dan het die kruis nie sin gemaakt vir Jesus aan die kruis. Dan sal ons nie verstaan wat Filippense 2 sê, dat hy al hierdie dinge gelos het, en neergedaal het, en mens geword het, en slaaf geword het, en om dat kruisig het. Want ware christenskap en discipelskap gaan in eerste plek oor God, wat God van my vra, wat God wil hê ek moet doen. Dan is dit moontlik om jou kruis op te neem en alles te laat gaan. Want dan is daar nie meer eie ek wat net wil sorg dat geloof iets vir my moet sin maak en ek iets moet inpalm nie. Dan is geloof in die eerste plek begin by 'n kruis, waar ek my kruis neerlê en sê, Here, wat wil u hê moet ek doen? Dan kan ek myself leegmaak vir myself. Vriende, ek dink, ons het vergeet wat Jesus alles vir ons kom opoffer het, om ons te red. Dit is een wonderlijke gebeurtenis vir oggend die doop, maar ons vier wat die Heere vir ons gedoen het, maar ons vergeet die opoffering wat het gekos het, om ons by punt te kan kry, waar ons kan glo en gelukkig kan wees, en vir oggend die doop viering kan hê, van wat God gedoen het vir ons. Ons is so opgewonde en so bly oor ons redding, en ons kinders wat deel kan wees van God se familie, dat ons vergeet wat het gekos het. Dat ons vergeet dat hy vir ons vra. God vra van ons om nie te kyk wat ons uit hierdie verhouding met God kan kry nie, maar eerder wat ons met hierdie verhouding en uit hierdie verhouding wat ons met God het kan gee. Dat het nie oor my behoeftes gaan nie, maar het gaan oor my naaste. Dat het gaan oor God. En met die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, siel, krag en verstand, met jou naaste lief hê, soos jouself. Dis waar ek gaan. Dis waar we die kruis gaan. Dis waar alles begin. Liefde tot God en liefde tot my naaste. Dan het ek nie ander verwachtinge oor God. Dan is my verwachtinge in die Heere eindelijk reeds vervul, deur dat hy vir my een pa is, een vader word, wat vir my lief het, wat vir my die lewe gee, en wat hierdie pad met my stap. Dan kan die Heilige Gees deur my werk, kan die Heilige Gees my nuut maak, en kan ek begin kyk met ander oë na ander mense. Vriende, die wereld wil soek een groot helde, die wereld wil die moeder Teresa sê. Maar niemand wil in die straten van Kolkata gaan werk om die moeder Teresa te wees. Iets van haar kruis opneem. Ons kan slechts disciples van Jesus samendien van Godse nieuwe wereld wees. Dit staan op ons borde as ons verkondig dat Jesus die gekruisigde is. En al hoe meer en meer gaan dit een moeilike boodskap wees vir hierdie wereld, want die wereld wil dit nie hoor nie, die wereld wil al meer en meer soveel jare terug, eerder een God hê wat red, een Messias, een wonderlijke God wat wonderdade doen, wat alles en allemaal goed laat verloop. En al wat die Heere wil hê, hy wil hê ons moet naby aan hom wees. Ek dink ek het so tyd terug gesê, het my nogal baie geraak, Jolanda Kokkie, wat saam met haar man gevangen geneem is, toe later is sy ons vrygelaat, haar man weet ons nog min, maar sy sê soveel keer het hy gesê, Heere, seën ons. Hoeveel keer bid ons dit nie? Heere, seën ons. En toe hulle gevangen geneem is en nie weet wat hulle gaan word nie, vir maand en na maand,
en hulle is toegesluit daar, toe begin hulle sy hulle een dag besef, maar dit is die Here se seën. Want die Here is met hulle daar en hulle is nie bang of bekommerd nie, hulle is by die Here, hulle kan 24 uur van die dag net by die Here wees. En sy sê, sy het begin wonder oor al die ander gebede wat sy in haar lewe gebid het oor God se seën. Vriende, miskien het dit. As ons die Here wil verkondig vir die wêreld, kan ons nie anders as om 'n gekruisigde Here verkondig. 'N Here wat sy alles kom gee, sodat ons kan lewe. En wat van ons kom vra, om ons alles te gee, sodat die wêreld sy lewe kan ontvang. Dis waaroor die evangelie gaan. En mag die Here ons hierin help, sodat nie net ons nie, maar ook ons kinders, en ons kleinkinders, babietjies hier vanoggend, ook so sal leer, en ook so die gekruisigde Here sal verdien vir geslagte vorentoe. En ek dink aan die ou lied wat sê Gods woord vra enkel liefde aan God, ons Here en dan ook aan ons naaste. So eenvoudig soos dit, Here. Die evangelie van 'n gekruisigde Here wat sy lewe kom gee het sodat ons kan lewe. So eenvoudig soos dit dat selfs kinders dit kan verstaan. Help ons om daaraan vas te hou, Here. Help ons om ons geloof te bou op die kruis en ook vir wat dit vir ons beteken om elke dag ons kruis op te neem. En Here, help ons dan om dit uit te leef, want in dit weet ons, Here, sal die seëninge wat U oor ons pad bring genoegsaam wees vir elkeen wat oor ons pad kom daardie dag wat dit nodig mag hê. En sal die liefde genoeg wees om ook dit uit te dra na hulle. Dankie vir die voorreg om U te mag ken, dankie vir die voorreg om U kind genoem te mag word, Here. Om in 'n geloofsgemeenskap te wees wat U dien. Help ons, Here, om as Durbanville gemeente ook U te verkondig, altyd. Jesus Christus die koning, maar ook juist die gekruisigde. Gekruisig vir hierdie wêreld. Nou kom ons dien die Here op met ons offergawes.